Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vandag. En natuurlik, aan die einde van nog 'n week, aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur hierdie week gedra is, of wat sê ek? Kom ons begin hierdie naweek op die regte manier en natuurlik sluit die week af op die regte manier, en dit is met 'n gebed. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek vir my boetie en sissa kan bid. Dankie dat U elkeen van ons deur hierdie week gedra het. Vader, baie dankie vir alles wat ons kon doen hierdie week. Dankie vir alles wat ons kon uitrig, Here. Vader, baie dankie vir elke dag se seëninge. Dankie, Here, vir die voorsiening uit U hand. En dankie dat U ons gevul het met krag en met wysheid om elke dag te kan aanpak soos hy gekom het. In Jesus naam, dankie, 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 Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa wat by die werk is vandag. Ek bid vir 'n suksesvolle dag. Ek bid dat hulle alles sal kan doen wat hulle moet doen, Here, en ek bid in Jesus Christus naam dat hulle hande geseën sal wees, dat hulle fokus aangeraak sal word in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vanoggend ook vir die wat by die huis is. Liewe Here, dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Mag dit 'n verskil maak in die mense se lewens rondom hulle. Ek bid in die kosbare naam van Jesus Christus dat hulle geseën sal wees in dit wat hulle doen vandag by die huis. Vader, vir die wat nou gaan slaap na laasnag se werk, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, Vader. Uitgerus sal wees vir vanaand se skof wat voor lê. Asseblief, Here, ek bid vir kalmte en vir rustigheid wanneer hulle slaap in U kosbare naam. Vader, ek wil kom bid vandag vir elke een wat 'n gebed nodig het. Vader, ek weet daar's soveel mense wat 'n gebed nodig het. Die wat genesing nodig het, bid ek vir genesing. Die wat vertroosting nodig het, vra ek vir onvoorwaardelike vertroosting. Liewe Here, vir die wat uitkoms nodig het, bid ek om vir hulle die lig te wys, die lig te wys waarna hulle soek. Liewe Here, raak hulle harte aan in Jesus naam dat hulle weet, dat hulle weet, dat hulle weet U is in beheer. U is besig om te werk in Jesus naam. En Vader, dankie. Dankie vir elke gebed wat U verhoor het hierdie week. Dankie vir elke gebed waarmee U werk. Dankie dat U hand nooit te ver of te kort is om na ons uit te reik nie. Dankie dat U altyd luister na ons gebede, al is dit hoe klein, al is dit so eenvoudig. Liewe Here, U is so 'n goeie God en ons loof en prys U daarvoor. Dankie, Here, in die kosbare naam van Jesus. Vader, ek bid, beskerm asseblief my boetie en sissa vandag en hou vir hulle veilig waar hulle self bevind. In die kosbare lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand vir ons weer. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.